So Petra, kan jy ook vanavond naar die party gaan? En daar kan ons vir jou ook een man kry. Hallo, is aan die party van die jaar en vir jou en vir het ek jy met jou oog. Wie? Wie? En hoekom vertel jy my niks nie? Hoekom? Nee, love is die man, is toch die finale, as ek seker sal ek jou sê. Hallo. Hi. Hoor hier, ek wil net... So, hoe gaan we die mooiste meisjes in die hele wereld? Dit gaan baie goed, dankie. Ga jy ook vanaf naar die party gaan? Ek weet nog nie. En jy? Ek dink so. Ben af van aan party toe? Ja, het gaan awesome wees. Sê, is jy genooi nie. Ach, man. Kom maar, gaan we dit sint toe? En gaan sit hulle op hulle plek. Nee, jy gaan seer kry, man. Hulle gym elke dag en hulle is die eerste span rappie. Ek sê my nou wen, ek sê nie vir nie die wereldkampioen in boks nie. Jy is op die PlayStation, braaf. Laat jy lyk prachtig. Jy is een vriendin duizend. Nee man, het is vir jou dat ek so wonderlik is. Maar lyk ek ook oké? Jy lyk prachtig. Ek weet ek kan weet wie die gelukkig kerel is van wie ek nie mag weet nie. Ek hoop hy weet wat ek kry. Ek glo hy weet. Fancy wil my vertel wie dit is. Ek brand van nieuwsgierigheid. Hai jylle meisie, hoe het taal vrij steef vandag vir jylle? Dankie mom. Sê toch jy ons is op pad, hoe dat jy bekie? Jonge, ek was nog so jong soos jylle. Ek was so my koolie opgewonde nek. Ai Tanne, dit is so lekker om nog so jong te wees. Ja ma, dit is graai. Jongs, Stefan wonder seker wat ons van vrouwmense doen. Pas veronderstel om jylle te kom roep. Kom, dit is na die manne toe gaan. Ja, Peter, kom ons kruis lang alles en dan gaan ons na die mans doen. Ik kan niet best aan het feit wees, ook in mijn skadi. Stem zo met dat. By die huis te geef. Sorry, daar is die deur. Ek is rarig 18. Nou, Adi, nou eindrig, wat die gaan. Kom maar deur. Kom ons terug, kom hier saam. Nee, ga jij gaan. Stap lang voor mij nog, en ek snuit terug. Ja. Ik doe ook geloof nooit. Ik heb ook zo gehoord. Ik heb ook zo'n vriend vanavond. Het is moeilijk om je te gaan meskijken voor de situatie. Dank je. Maar Stefan, zij kan enige een keer instappen. En waar dan? Zij is het punt van iemand anders. Het moet toch zijn. Vanavond, is jullie soms makkelijk. Jij moet kies. Of zelf, Aki, kan je ook Britten altijd aan de geboorte rennen? Oké, als ik kom, vertel ons wat.
Dankie, dan kan ek rus met jou kry. Ma? Ja, my seun? Kan ek maar iets vraag? Jy weet nog, jy kan dat pla jou. Is daar iets fout met my? Natuurlijk nie. Wat op aarde laat jy so iets vraag? Wel, ek het vir Susan probeer vraag om saam met my iets te gaan drink of so iets. Maar voor ek ook ongevraag, kom een van Stefan's vriende en stamp my saam uit die pad. Jy hou baie van haar nie. Ja, maar ek is gek oor. Ek wil haar so graag oplig en vir haar gee wat sy werd is. Karel, kyk vir my. Ek weet is vir jou moeilik. Jy het Jesus gekies as jou vriend en saligmaker. En mama sê vir jou dit was die beste keuse van jou lewe. Vra hom om jou te help, om jou vriende reg te kies. Hy weet wie vir jou die beste is. Ja, kom maar. Dis vir jou moeilik wanneer papa dood is. Maar ons moet net vasbyt. My ou grootseun. Oké. Okay. Ek gaan net 'n eentjie gaan stap. Net nie te ver nie, die kos is amper klaar. Peter was verwachting. Wat? Wanneer? Wie is die po? Ek. Ek is die po. Ek heb Peter uit die po dat jy terug begin gevoel is in mekaar. Wat? Maak jylle nou grap? Nee, nee, dit is nie grap nie. Ek wou dit so gehad het en ek is die van waar jou rapportje vertel ek maar. Maar wat, ha? Jy is een puis om my beste vriendin te wees. En jy vertel my nou jou. Moet my nie Susan nie. Ek kan nie glo, jy is so laag nie. Beteken ek dan so min vir jou. Kom ons gaan haar toe. Nee, nee, kom maar, kom ons gaan achter haar aan. Kijk, oké. Okay. Ek weet nie om dit rarig te sê nie. Maar ek weet nie om my meisie te kry nie. Sal jy asseblief my help om die regte een te kry? Jammer.
Dis okay. Hi, is jy nie Susanne? Ek en jy is in dieselfde klas. Ja, ja. Ek weet wie jy is. Maar ek wil nie eens gaan, my ma wag seker al vir my. Is iets fout? Nee, smaar net 'n afhandjie, smaar. Jy weet, ek het nie vir nie breë skouers gekry nie. Jy kan enige tyd met my kom praat. Wat van 'n milkshake? Dalk 'n ander keer. Nie vanaand nie, ek moet nou regtig eers by die huis uitkom. Dit is donker. Wil jy nie ek moet saam met jou huis toe stap nie? Weet jy, Karel, nie vanaand nie, okay? Ek is nie in die mood vir praatjies nie. Hoop jy verstaan. Ja, okay. Dis reg. Maar is jy seker ek moet nie saam met jou huis toe stap en net kyk dat jy by die huis veilig kom nie? Nee, ek is okay. Is jy seker? Ja, ek is. Okay. Is jy okay? Kan ek jou huis te vat? Nee, ek is fine. Ach, kom nou, laat ek jou huis te vat. Nee, ek is okay. Een mooi meisje sê, jy kan nie dit van jou aan rondloop nie. Kom, vat jou huis toe. Okay, maar ons rijd direct huis toe. Is dit dan jou safety belt? First. So, wat is jou naam? Susanne en Janne. Dat kan ik jou niet sê nie, anders moet ik jou dood maak. Sê my nou! Johan. So, dat is waar je blij? Yep. Dank je voor die lift. Ik waardeer het bij jou. Dat is mijn plezier. Wat is dit, Petra? Ik heb veel gesê, los me eens uit. Ja, ik is bij die huis. Voor wat het waard is, ik heb de lift gevang. Hou op, worry. Wacht voor je gaan. Hier is iets wat ik denk je moet krijgen. Nou, gewoon. Wat sê? Ons laser had sy afkoeling verweer ons al later weer skakel. Nee, iets is fout. Dit amper het ook sy gil nie asem kry nie. Sy is seker nog nie waar ontsteld? Nee, kom ons gaan dit mis in die huis en kyk so daar mekaar is. Asseblief. Okay. Kos is een hond. Als het net vandag enig wat ek eerlijk geweest is, so niks van jou moet gebeur het nie. Is dit jou skuld nie? En by the way weet ek oor alles gehoor die dag op 3 bij Onkie Dory weens. Ek hoop so. Hey ma. Karel. Moet jou nie so met skrik nie. Vir wat skrik ma nou nou so? Nee, hier is een artikel wat sê van 6 meisies wat al vermoor is dier Johan ou en die politie soek al een geruime tyd na hom. Nou, vir wat kry jy in hierdie ou gevang? Blijkbaar laai jy die meisie op en dan neem hy haar huis toe en net voordat sy uitkom, dan ontvoer hy haar. Dan eis hy 'n belaglike losprys van die ouers af en of hulle dit betaal of nie, hy maak haar in elk geval dood. Arme meisie. Ja. Okay. So wanneer eet ons? Ek is baie honger. Wat is ek besig om nou te doen? Ek het verteens genooi om vanavond oor te kom slaap. Is reg met my? Wat beplan jy om te doen? Ek dink ons gaan eers 'n bietjie taak doen en dan gaan ons 'n bietjie PlayStation speel. Ek moet dit sy wêreldrekord in box beat. Maar onthou nog, ek gaan môre 'n rooi se plaas toe. My seentjie, hoe kan ek vergeet? Is dit al is waaroor jy praat?
Het ons gebid? Ek het vergeet. Voel nie vir my reg nie. Hoekom nie? Dis die sans in hierdie, en dan stel van al sy sessel. Sy het seker net laat val, sy enige moment dit kom opta. Kom ons gaan in, tenminste die deurklokkie. Oké. Maat, oom, is die sand al ek hier binnen? Nee, ek dog sy is by julle. Oom, ons het een uitval gehad en toe is Sandal weg en waar het swak in huis toe breng. Ons is hier so om verskoning te vra en ek kyk as hy daar maar right is, want ek voel so sleg. Nou wat nou, waar kan sy wees? Hoe lang terug was dit? Tannie, dit was so ongeveer 20 minute laas wat ek met haar gepraat het. Kom binnen, wat is verder gesels. Dankie oom, ek waardeer dit. Yes, dude, ek dog jy kom nooit nie. Karel, wie is hier? Net Teens, ma. Hallo, Tannie. Hi, Teens. Jy het al geëet? Ja, Tannie. Yes, jy pudding vir my. Maar ek het nog plek vir pudding. Ja, ek skep vir julle. Hoe laat kom al rooi as jylle morgen Teens? Dit sal seker so 7 uur se kant wees. Ek sal vir Karel help pak, so dat alles morgen reg is voor ons ry. Annie, ons het een uitval gehad oor ek en Sepel van mekaar begin gevoelens kry. Ons het vanavond al daarvan vertel en toe sy daar wacht, ons het probeer om haar terug te bring. Maar sy het aangedring sy wil stap. Ek kan nou nie kwalik neem nie. Wat het jy gedink, dat sy dit net so sal aanvaar? In wat het ek so gehoop dan nie? Ek is jammer. Stefan, wat het jy gedink? Het jy nie besef dat sy werkelijk lief is vir jou nie? Nee oom, ek het nie besef nie. Gedink dat sy vinnig hier oor sal kom en dat sy vinnig weer sal regkom. Ek glo nie so nie. Wat het daarna gebeur? Ons is hier nou hier om te vraag nie. Maar om uit te vind waar sy is. Tannie, ek het al probeer balans uit geantwoord. Maar sy wou nie graag praat nie. Skielik hoor ek net toe iemand haar keer en sy met die persoon gesels. Toe hoor ek net toe sy gil en die deur toe klap en die kar wegjaag. Dus toe het ek vir Stefan vraag as iets moet voorbykom, dat ek net kan seker maak dat het verkeerd is, maar ek het haar aanslag buiten op die sydwalkie gekry. Susan sal nie sonder haar goed rondgooi en weer optel nie? Ja, Tannie. So ken ek ook vir Susan. Is jy seker is wat jy gehoor het? Ja, Tannie, ek is seker. Stefan kan ook so sê. Ja, en die Peter op oor aan die waarde. Lief, ons sal die polisie met jou. Kan jy so aankie polisie, ek praat met Stefan en Peter. Hou, ek wil een moontlike ontvoering rapporteer. Nee, ek het hier nou tyd nie. Stuur asseblief iemand dadelik. Het is 153 Kerkstraat. Ja, dankie. Kom eens kat, al sal het hy wees. Ek weet nie, dit is net die werk nie. Wat sê die polisie? Hulle stuur 2 speders, om ons verklaring te kom nie. As het die vir julle 2 rugstekers was wat so misbruik het, is dit nou nie gebeur het nie. Ek haat julle. Dit is nie hulle skuld nie, al sal het hy wees. Ek is jammer. Ons moet allemaal saamwerk om Susan te help. Het is jammer. Ek het die bedoel nie. Ek is jammer, Tarret. Ek het nie geweet nie. Moet het die tyd is ons al op die plaas? Ja, nee. Hierdie jaar was hopeloos te lang geweest. Ja, Roy sê ons gaan krokodille vang en skuif van die een hok na die ander. Jy weet, ek raak nie aan die krokodille nie. Eerder bang, Jan, en is dooie, Jan. Ach, jy is een sissie.
Jy kan maar staan foto's neem, sodat ons vir die girls kan wys as ons weer by die huis kom. Ja, ja. Maar sê my, hoe laat kom tel waar ons ons môre op? Hy het gesê so 7:00, maar ons allemaal ken hom ook al. Maar dan is hy die lang pad plaas toe. Woep woep! Ja, nou verstaan ek hoekom jy nie in my sê het. Maar sê, so gaan ons nog een game PlayStation speel. Ek moet uit jou wereldrekord in box beat. Nie vanavond he. Ons sal maar moet le. Die volgende paar dagen gaan baie bezig wees. Ja, ek stem saam met jou. Jy is niet bang oor jou ego. Nee man, krokodille vang vat alles, so ons moet vaars wees. Okay, as jy so sê? Lekker sal. Ek is nou sommer lekker nog. My ma sê mos ek moet jou die bed gee, en dan moet ek in my eie kamer op hierdie grond slaap. Hou op, Moun. Gouer ons slaap en gouer dat ons wakker word en plaas toe ry. Ja, maar ek dink nog steeds dat dit heavy unfair is. Maar moet nie worry nie, ek gaan jou terugkry. Nacht, Teens. Teens? Waar is hulle? Hulle vat die heligheid. Ek wees nie kalm, hulle sal nou hier wees. Daar is hulle seker nog nie. Goeienaand, mevrou Du Plessis. Ja, dis reg. Kom Chris binne. Oké, ek is Peder Kaptein Botha en hierdie is Peder Sestand Mostert. Wat het gebeur? Vertel ons asseblief alles. Dit het gebeur so omtrent 7:00 toe ons allemaal uitgegaan het om te gaan kuier. Ja, gaan dan. Ek en Stefan het vanaand Susan daarvan vertel dat ons gevoelens mekaar gekry het, maar sy en Stefan was nog steeds in 'n verhouding saam gewees. Hoe het sy toe gereageer? Nie goed nie. Sy is daar weg en gesê sy gaan huis toe stap. Dus toe het ek vir bel om onverskoonlik te vra oor alles. Dus toe het ek hoor sy met iemand praat en toe net gespartel en mekaar wat wegjaag. En toe vraag ek vir Stefan dat ons met hierna toe kom, sê ek het maar dat alles alright is. Krou is haar handsak op die sypak en dit is die laaste. Mevrou, gaan nie omgees, ek en die Susan dit gou daar nie. Nie, kom bys het gou pa, dink jy gaan spreek asseblief. Ja, natuurlijk. Al gras. Susan, kom. Kaptein, klink dit nie bekend nie? Ja nie, dit klink my baie bekend. Dink kaptein dat Johan dit so waag om hier te ontvoer? Jong, dit wil my so voorkom. Dan kaptein, ons moet vir hulle vertel wat aangaan. Jong, ons sal dit moet doen, maar ons sal baie taktvol moet wees in die manier waar ons het gaan oordra aan die mense. Ons te vermoede wie julle dogter Wie? Weet julle waar hy is? Laat hy nie klaar praat. Dit is Johan, maar dit is nog nie verseker nie. Want elke slag sal sy daarby kom en verdwaai nie. Maar hoekom vermoed julle die Johan? Kom ek sê vir so, hy die laaste 2 jaar al 6 jong meisjes ontvoer. Hy bied hulle geleentheid aan en dan geef hulle een middel in wat hulle aan die slaap sit. Versand? Yes. Gaan kyk gauw bykie daar in die postbus of daar nie iets in is nie. Is recht op die wat maak so. Maar kaptein, is dit nie die Johan in die Koran? Die ou wat is, as jy nie betaal nie dan, dan maak jy sy slagoffers dood. Meneer, ek dink jy moet sit. Wel of die losprys betaal is of nie, hy het nog steeds sy slagoffers vermoor. Hier is een opgevouwde brief. Dank u, Susan. Julle dochter is in veilige hande, maar hoe lang sy veilig is, hang van julle af. Ek weet, julle sal die politie inkry, maar sodra hulle inmeng, is julle dochter dood. Dan het jy onderhand die PS geskryf vir ons. Ek sal in kontak bly, kry solang die 5 miljoen rand in kontant. 5 miljoen? Mevrou, ek dink jy moet nou gaan rus. Baie dankie, kaptein. Kaptein, maak jy self thuis.
Dit asseblief, so paar ure terug was Susan de polisie ontvoer. Dien jy enige informatie het, skakel vir kaptein Botha by 053-861-2394. Dankie, stuur aan. Teens! Teens! Word wakker! Ja, it's okay. Is dit al tyd om te ry? Nee, Susan was ontvoer. Ag man, dit was net 'n nagmerrie. Gaan slaap. Here. Skerm asseblief vir Susan. Help haar asseblief laat sy veilig by die huis aankom. Dankie, Here. Amen. Goeiemorgen, hoe gaan het met jou vandaag? Jy is by my huis op die plaas. Laat ek sien. Dis een ergens en ergens. Maar, wat doen ek eet? Nee, skatie, jy weet jouself gedra. Anders gaan jy ouders nooit hier sien. Nee, skatie, jy moet niks eens probeer nie. Jy gaan jou ouders nooit hier sien. Met my skattebol nie, jou paard! Oh, ek het ook nie van die man. Maak my los! Hallo? Goeiedag meneer, ek wil weet of jy belangstel om my motor te koop. Nee man, ek wil nie, los my nou uit. Prys van 5 miljoen. Maar indien jy nie belangstel nie. Tot ziens. Wacht. Wie praat dit? Jy nie so Susan. Sy is oké, okay, maar die hotel is nie verniet nie. Ek soek een donatie van 5 miljoen. Of meer teen morgenmiddag 6 uur. Of sy verdwijn, vir ewig. As jy iets aan gaan doen, dan... Dan wat? En jy dreig soek jy geld teen 5 uur morgenmiddag. Ek sal weer skakel met verdere instructies. Ons weet nou, is nie door te bar, he. Ek dog dat ons kan hom vinnig opspeel met die selfoon. Mevrou, hier is nie die movies nie. Maar weet dit, verseker, hulle is nie land uit nie. Meneer, wie skakel jy nou? Ek bel nie die bank, ek weet kyk wat ek kan doen. Nee, dis nie nodig nie, ons het die type fonds wat ons gebruik vir die doeleindes en wat ons help om hulle vinnig op te spoor. Ja, ons het een brief in die pos gekry en haar ontvoerder het gebel. En, wat sê hy? Kon die polis al ons spoor wie dit is? Ja, hy soek 5 miljoen, morgenmiddag. Maar, as hulle nou weet wie dit is, hoekom arresteer jy hom net? Dis nie so maklik nie. Hy verdwyn elke keer wat hulle opkry. O, ek vroeg dat ek niet vir dominee beskakel, vooral vir gebedsversoeke. Ja, tannie moet. Kan ek so lang koffie maak vir amal terwyl tannie bel? Ja, is reg so. Kom, Tiens. Ons moet gaan. Nou ry, rooi is vir ons weg. Ja. Ek wil net gauw. Jy wil niks. Vinniger ons hier wegkom, vinniger kom ons op die plaas. Rooi is een nieuwe bakkie. Ja, nee. Yes, Rooi is. Ja, man. Hallo julle. Vandaag gaan ons krokodille van gooi gauw julle bagasie en dan kom julle hier.
Julle las vir die krokodille. Ek was gereed gebore. Vang hulle sommer so 2-2. Wintie. Ek's 'n bietjie skrikkerig, maar ek's definitief reg vir 'n challenge. Voordat ons ry, kom ons bid gou. Okay. Teens, maak toe jou oë. Heer, help ons asseblief, laat ons veilig op die pad ry. En laat ons geen breuke ervaar nie. Help ons ook dat ons op die regte plek, op die regte tyd is. Amen. Amen. Nou Amen. Kom ons ry. Kijk net hoe slaap sy. Dit nadat ek aan haar net gesien het, hoe sy probeer loskom. Kom, dat is nou een mooie video maak vir jou mami en papi. Jy is geweet, Nelson. Ach, wat ek weet. Maar dit kan ons nou nie allemaal dieselfde wees, vader nie. Hoe boring sy dit gewees het, skatting? Vir die laatste keer, moet my nie skatting. Ek is nie een skatting of een skattewond. Of wat? Wat ga jy doen? Traai net, ek sê jou wys. Kom! En maak gauw. Jy gaan nou precies sê wat ek vir jou sê. Hoor jy? As jy enig iets anders traai, wel dan skiet ek jou. Dadelijk. So moet jy jou kansen waag doen. Jy gaan my smeek om jy geld te gee. As jy enig iets probeer, wel dan skiet ek jou. Camera, record. Broer, hoe voel jy? Ek weet nie, dominee. Alles voel vir my so onwerklik. Ek weet, maar ons kan nie nou met opgee nie. Ja, ek weet, dominee, maar bly nie staande. Met God se hulp, broer, met God se hulp. Baie dankie, dominee, vir die bystand en gebede. Ons waardeer dit. Dis reg. Dis maar al wat ons kan doen. Vir mekaar daar wees, net soos Jesus altyd vir ons daar is. Meneer, mevrou, kan jy net saam mee kom, ons nieuwe inlichting, kyk, daar is een video-opname gemaakt, en ek wil net graag jy kom kyk vir jylle dochter, asjeblief. Is reg, kaptein. Kom, liefie, kom. Dominee, excuse dat ons geskik is, verskoon ons. Natuurlijk, dat weet maar wat aangaan. Ons sal altyd vir jylle daal wees. Is reg, dominee. Meneer, kan jy asseblief vir ons na die video kyk en vir ons sê of dit Susanne is? Dit is my kind, dit is Susanne. Dit is Susanne. Maar dit lyk net asof daar nie lewe is nie. Kaptein, gaan sy okay wees? Wel, kom ek vertel vir julle twee nie. As sy so sterk gaan wees as julle twee, dan gaan sy maak. Ons moet dan maar net hoop. Ver is die finansies? Wel, ons wacht nou net vir sy oproep om te hoor waar dit wil hee. Dan gaan ons oor tot aksie. Hoe werk jy aflevering? Ons sal dit nie doen soos jy aan dit wil hee. Ok, ons gaan net een paar mense laat weet dat sy ok is. Maak so.
is dit nou? Susan was regtig ontvoer. Het was nie 'n nagmerrie gewees nie. Hoe sê jy nou? Susan regtig ontvoer? Ja, sy was. Hulle sê hulle het nou net die video gekry. Sjoe, ou, ek is jammer. Ek het gedink dit was 'n nagmerrie. Ek het ook so gedink. Maar wat nou? Susan is die vrou van my drome. En ek kan nou nie eers iets doen om haar te help nie. Kom ons vra vir Roos. Hy ken mos al die dinge. Hy was 'n speerder gewees. Dalk kan hy ons leidrade gee. Ja. Dan doen ons ons eie speerwerk. Net die, soos Nancy Drew, net die manne version. Waar draai julle so? Wat het nou weer gebeur? Susan was ontvoer. Hulle het nou die video gekry, maar sy is okay. Maar Karel, as jy opgewonde oor so ernstige story, wat gaan aan? Ek is opgewonde oor ek so'n briljante genius van 'n pel hier so het. Hoe nogal so? Wel, ons gaan ons eie version van die Nancy Drew doen, net die manne version. Teens, weet jy waaraan jy jou nou weer laat? Nee Roos, maar help ons met hoe om dit te doen, asseblief. Ek sal julle help, maar kom ons kom net gauw 'n bietjie by die plaas uit, die son trek water, dat ons net eers daar uitkom. Hou so, hoe lang al my koeldrinkie, maak jy hom net vir my oop. Ja, ek sal julle help, ek is bereid om julle te help. So ons kan nou op pad daaroor praat en dan kan ons daar by die krokodilplaas verder praat. Yes, ons is speerders, ons is speerders! Oké, okay, julle moet dit nou net kalm hou, ons wil voor om te praat, so ons dit hanteer. Oké. Okay. Okay. Waarvakker! Ja. Verdomd, waar klaar? Nog een video maak. Alsjeblieft, loop my nie. Ek het teer. Ek het jou geworski, ek het jou teerpraat. En jy het dat nie gedoen. Dit is jammer. Meneer, ons nog een paar hier oor om seker te maak dat alles in orde is. Sergeant, is die geld uitgesorteer en by mekaar? Ja, lieutenant, alles reg. Dankie. Met die duplisie is jy reg hiermee. Ek jou my sien nie dis, maar ek klop sê. Ja, dit is heel normaal, maar weet nie dat ons al die pad saam met jou wees. Maar doen jy nie dit wat hy vir jou sê om te doen? Ons reg sê, man, gaan ons. Sodra die tyd reg is, ons gaan nou gauw die goed reg kry. Lief, sal jy okay wees? Wees versigtig asseblief, ek wil jou nie ook verloor. Ons sal reg wees, bid jy nou net. Ek sal so. Goeiemiddag julle. So wat maak jy Roos? Nee, ek is gauw hier onder net besig gauw hier so een beetje te diens. Nou, die story van Susan, hoe loop het nou? Waar moet ons met het begin? Wel, kom ons begin by die aand wat sy misien geraak het. Wat weet jy van daar af? Wel, ek weet dat ek haar gesien het in 'n kar klim en hoe sy voorbij my gery het. En ek was seer daaroor want ek het haar gevra om saam met my na haar huis toe te loop, dat sy veilig daar aankom, maar sy het gekies om eerder in 'n kar te klim en weg te ry. Jy het die voertuig gesien, weet jy wat sy kar dit is? Nee, al wat ek weet het is 'n donker kar met 'n Noord-Kaapse nommerplaat. Maar kan jy meer onthou hoe dit gelyk? Gee nie daar vir my nommer 14 speler nee, aan is. Nee, maar ek vermoed dat dit die man is wat my ma van vir gepraat het wat in die koerante is. Daai Johan vent. Jo, maar dan is jy nou seker, wat laat dit jou so dink? Wel, hy gee meisies 'n lift huis toe en dan ontvoer hy hulle. My ma het nie verniet oor hom gepraat nie. Maar luister, dat is nou ons eerste klo. Ek gaan 'n bietjie my kontakte gebruik om te kyk op hierdie Johan ou wat jy van praat.
En dan moet jy na Susan se ouers toe gaan. Dan moet jy net daar 'n bietjie gaan uitvind en verder praat. En dan teens, backup jy hom net 'n bietjie daar en ondersteun hom 'n bietjie by dit alles. Okay, reg hoor. Ek maak so. Julle moet my verskoon, maar ek moet vandag klaarmaak met die bakkie. Ek moet môre krokodille nog wegvat. Geniet dit. Okay. Sterkte. Sterkte. Hallo Karel, hoe gaan het? Goed, dankie. Soos okay. Probeer reg op staan. Ai Karelkie, baie dankie vir die gebeure. Regte. Jong, die oom is nou net hier uit, het die geld weggevat. Ja, hy sal seker een of ander tyd verdere instruksies kry. Maar Susan is okay. Nee, nee, regtig, ek waardeer dit. Baie dankie Karel. Goed gaan, bye. Vader, ek ken die begeertes van my hart. Hier ek bid dat u my kind sal gesond en veilig terugstuur. U weet hoe spesiaal sy is. Here, ek vra dat u haar by u sal hou, want u kan beter kyk na as ek. Vra ek dat u haar sal oppas en so op my man. Amen. Hallo? Gaan tot by Hooggeleg en Lots. Wag daar tot jy weer vir my hoor. Dis reg, ek maak so. Ek ry nou dadelik. Onthou dat jy alleen moet beweeg. Niemand mag jou agtervolg nie. Ja, ja, ek is alleen, maar as ek daar kom, hoe gaan ek jou laat weet? Ek sal jou bel. Ek hou jou dop, onthou dit. Een fout en Susan stuur 'n souvenir. Asseblief, spaar, ek doen wat jy sê. Ek kom dadelik. Hallo? Ek sien jy maak soos ek vir jou sê. Ja, wat verwag jy? Dink jy gaan my dokter net so in jou hande oorgee? Sy is klaar in my hande. Jy beter hoop ek kry jou nie in die hande nie, hoor jy my? Ons sal sien by daai oomblik. Wat moet ek doen? Gaan tot by Steenbokstraat. Jy sal sien ons industriële drom. Gooi die geld daarin. Maar wag tot 7:00. Sal Susan daar wees? Denk jy skalk is verby na 2 skuwe? Asseblief, moet niets aan haar doen nie. Asseblief, moet haar nie seer maak. Asseblief, is my dogter. Wie spaar haar asseblief? Ons sal sien. Sy moet deesdae samenwerk in Parys. God is alles moontlik. Vader, bring my dogter terug. Hallo?
Sien hier die geld gedrop? Ja, Kate. Was goed gewees? Nou, wat van Susan? Wacht en sien. Dis nou genoeg. Ek soek my dogter. Ek het gedoen wat jy gesê het ek moet doen. Jy doen nou jou deel van die bargain. Patsy. Ek sal besluit of ek tevrede is. Here help. Wat sê jy? Is reg, ek wag vir jou oproep. Wat doen jy gaan in die sak? Ek het jou aan die kerk gekry. Jy ben lief nie, man. Wie is jy? Wat is jy aan die? Jan, jy is die nie, man. Ek leef ek. Ek is Jan. Ja, Jan, wat doen jy nou weer hier bij ons? Ek weet nie. Jy was laatst hier gewees oor moordelike diefstal en moord. En nou weer vir ontvoerings. Ek weet rechtig niks daarvan nie. Jan, is die waarheid? Ek het geen idee waarvan jy dit moet praat. Ons dink nie so nie. Hoeso? Jy draaierig jy wel van jy praat, he. Maar kom, ek lig jy wel. Jy wacht vir oproep van Johan af, oor een pakkie en een drom. Jy greep die pakkie, jy hardloop weg vir die politie en vir die ontvoerde meisie se pa. En dan ontken jy dit, dinge lyk nie so goed vir jou nie. Ek weet nie wat van julle praat nie. Wat weet jy? As jy nie nou begin praat nie, staar jy ten minste een jaar en 6 maande in die oom, vir dwarsbomming van die gereg. Julle kan nie, ek weet nie. Hoor jou, sluit hem toe in die cellen. Jylle kan nie! Jan, sal jy nou praat? En vir ons die waarheid vertel, wat gebeur? Ja, ek sal! Ja. Johan het my gebel. En hy het gesê, hy het van my gelees in die korante. En hy hou van die werk wat ek doen. Maar toe bel hy weer en hy verduidelik toe precies waar die drom in die veld staan en hy gee my directions om daarby uit te kom. Hy het my toe vertel van die pakkie en dat ek moet vat en net een bykie oppas vol vir een rikkie. Is dit al wat jy weet, Jan? Ja! Sand, wat denk jy van sy story? Het maak nie vir my sin nie. Jan, wat wil jy met 5 miljoen rand maak? Dit net vir Johan hou. Is dit wat het was? Geld! Jan, jy gaan maar vannacht en ons oornacht totdat ons verder in nacht uit. Nee, jylle kan dit nie doen nie. Jammer Jan, dis net procedure. Susan, iets maak jy vir my sin nie. Jan, steek vir ons iets weg. Ek het ook so gevoel. Ek denk wat ons moet doen is, ons gaan hem later een bykie weer ondervraag, maar laat hem nog so'n bykie sit, dat hy tot sy sinne kan kom. Morgen, sergeant. Hoe gaan dit? Goeie, Royes, goeieste. Wat maak jy hier? Gedink ek sien jou nooit weer hier by ons kantoorie. Hierdie dinge is maar my bloed, en toe die twee jong manne praat van hierdie ontvoering, toe denk ek dat ek inklim. Hoe bedoel jy nou? Twee seuns en wat se opgewondenheid oor wat? Verband met Susan se ontvoering. Hoe bedoel jy? Jy is nie op die span nie. Jy kan nie kom en informatie kom kry nie. Susan, ons het inligting vir jou, om vir jou te kom gee. Jy weet, dit werk nie so nie. Ons is bezig om oral te kyk vir informatie.
Sersant, luister nou mooi vir my. Ek soek jou werk, ek soek het eers persent nie. Jy beter slag dankie sê vir die inligting met ons, vir jou het. Sersant. Hier is regtig inligting wat ons nie het nie. Ja, hier is. Ek kom nou. Ek kom met kaptein gaan gesels hieroor. Ons kan so lank aangaan met die ondersoek. Ek sal dit weet of ons dit moet gebruik. Sersant, smaak so. Kaptein sal nie glo nie. Hier is baie belangrike informatie oor Susan se saak, wat ons nie het nie. Nou wat is die probleem, as het ons kan help? Royes. Nou wat van Royes? Royes het die informatie by mekaar gemaakt. Goeiste. Ek weet, dit is volledig. Vaar ek terug opskamer toe lang kan werk, ek wil gauw dan naar Royes toe rijd. Het eksampel. Jy blij jy hierso, gaan dit hier en kyk of ons iets oor misgekyk het nie. Luister, ja, kyk net vir my hier so, vast net goeie is iemand, dat ek net goed af en kyk. Ok. Oom, marag kaptein, waarin het ek te dankie dat jy hier is? Marag. Kom maar die hand, is bietjie veilig. Ek wil graag met jou gesels oor die inligting wat jy vir ons gegeet. Nou, ek dank jy ons met dit hier in die krokodille ook gesels, ons moet miskien afgaan huis toe. Dankie, ek dink dit gaan reg wees. Teens, Karel, kom jylle net gauw saam. Hoe bedoel jy die seens? Jy sien kaptein, dit gaan eindelijk oor hulle. Hulle die informatie, dit is eindelijk waar het gaan wat jy hier is vandag. Kom ons gaan afhuis toe, dit is beter om daar te praat. Kaptein, een bietjie water vir jou. Dankie, ek het dit nodig. Julle twee manne ook. Dankie. Seker, krokodilvang maak dors. Kaptein, en dan kan jy vir ons vertel, wat bring jou hier, wat wil jy vir ons vertel? Vertel eens my, hoe het julle dit gedoen? Dankie. Wel, Susan is een baie goeie vriendin van my, en haar ma het boodskappe gestuur met gebedsversoeke, en gevra dat ons met Godse hulp hulle dier die situasie kan help, dra. Ja, dis toe ek die idee kry van ons eie weergawe van Nancy Drew. Nancy Drew wat? Ja, dit het my nogal opgewonde gemaakt en my geprikkel en dit is hoe ons betrokken geraak het. Ja, en toe gaan ek en Teens na Grobbelaars Hoop toe met een foto van Johan wat ek by Royes gekry het. En dis toe ons die informatie gekry het. Julle sal vereers
julle rond krapper met los. Want kom ek sê vir julle, so as daar nou iets met verkeerd gaan, dan is dit taboe met Susan. Kaptein, hierdie kinders kry vir jou die inligting en dan sê jy hulle moet ophou krap. Royes, jy weet wat nou kan gebeur. Sy is nou in gevaar. Maar kaptein, as julle julle werk in die eerste instantie gedoen het en uit die kantoor uitgekom het, dat julle die inligting gehad en nou of hulle nie te gegaan het nie, so laat hulle dit nou net klaarmaak. Julle kan voortgaan op een voorwaarde. Sodra julle weer enige inligting het, soek ons dit onmiddellik. Maar weet dit, ons sal al die pad saam met julle wees. Wow, oom. Wow. Dankie, oom. Baie dankie, ons maak so. Ons maak so, ja, ja. Het is dors, ons gaan druk net gauw een koppie koffie. Nou maar geniet het, daarna moet julle so'n bietjie rustig wees, ek doe nog so'n paar werkies hierso. Is reg. Stop! Breek! Ek het nog nooit so iets gedoen nie. Ok. Ek het nog nooit vir Royes gejok nie. Hy gaan so kwaad wees as hy uitvind. Jammer! Kan ons nou ry? Kan jy bestuur? Ja! Ek het kostbare informatie gekry wat dit met Royes ingebring het door Eensteen. Vertel my meer. Hy het gedurende sy ondervraging vertel dat Johan sal het weet sodra hy inkom daartoe. Ja, waar is die koneksie? Kyk, Karel het in die dorp met die voertuig rondgestap. En party van die mense het hom geherken. Wat beteken dat hy wel bekende in die dorp is? Maar ons het die hele tyd vastgebrand met die naam Johan. Die ouse naam is eindelijk Dieter Geldenhuis. Hy besit een plaas in die distrik. Jy maak een grap, rechtig. Ernstig, Susan. Maar gaan doen jullie verder onderzoek op die plaas?
en wat jullie alles daarom trainen kan krijgen en laat weet me in die ochtend. Is recht, want ze is zo bezig. Oké. Okay. Kapitein, kapitein zal niet geloven wat ik nu ontdek heb. Vertel. Dat die seens meer informatie is ons opgespoord het. Dit stel ons in ek in een baie zwak licht. Maar vertel wat hulle gekry het. Dat Johan een skuilnaam is en sy rechte naam Dieter Geldenhuis is. Wat? En dat hy op plaas bly in die omgeving en wel bekend is in die dorp. Wat? En ons het gedink, dis nou maar net seens wat bietjie rondkrap en kyk nou net. Ja, maar die inligting word nou weer deurgesoek en geondersoek deur die span. Gaan kyk wat hulle kry. En ons moet seker maak dat hierdie seens sy inligting grondvas is. Is reg, kaptein. Maak so. Dag kaptein, goed om jou weer te zien. Middag. Waarmee kan ons help? Ons het weer verder inlichting oor die saak. Nou maar goed, kom gerust in. Baie dankie, ek waardeer. Hallo kaptein, ek is bezig om koffie te maak. Kaptein, gehad het? Nee, dankie, waterkie sal baie lekker wees. So kaptein, wat wil jy vir ons vertel? Ons te vermoeden waar Johan en Susan kan wees. Een moontlikheid? Wat bedoel kaptein een moontlikheid? Wel, hy gebruik die skuilnaam Johan. Skuilnaam, maar hoe gaan jy hem vasttrek met die skuilnaam? Wel, daar is nog verdere inligting wat ons nou vir julle kan deurgee nie, maar weet dit, verseker, ons gaan hem vinniger vasttrek as ons gedink het. Ja kaptein, ons kan net hoop en vertrou dat die Here ons sal wys wat aangaan. Dit is reg mevrou. Nogmaals, baie dankie vir die water en een lekker dag vir u. Kaptein, baie dankie vir die inlichting. Het is rarig, waardevolle inlichting, maar kaptein, ek wil rarig jammer sê oor nou die dag met die geld. Het is net, ek kon net nie meer en is my dochter. Het is recht ons verstaan. En weet, ons sal vir nog verder inlichting deurgee. Dankie, kaptein. Ek moet nou huis kry, sal jy my verskoon? Ja, kaptein, ons weet jylle werk lang hier. Ek sal myself uitsien, as reg dat ek. Ja. Het hom. Zo. Sy, so is die kamer. Sien jy al iets? Nee, nog niks.
Net die oop deur. OK. Wat sien jy? Dis hy. Hoe bedoel jy dis hy? Dit? Ek herken hom. Dis die ou wat ek gesien het in die kar saam met Susan die nag toe sy ontvoer was. Is jy okay? Moet ons huis toe gaan? Nee. Ek moet net weet of sy hier is. Ek moet daar meer informatie kry. Jongen. Ek weet nie of dit 'n goeie idee is nie, maar okay, as jy so sê. Kom ons beweeg nader. Die nie sien nie. Karel. Wat? Probeer net een foto neem. As hy omdraai gaan hy jou nou sien. Nee, hy sal nie. Hoe die hel sit mense hierdie dankse flash af? Ek weet die. Los die foto. Is jy seker is hy? Ja. Dis Johan. Jong, dink ons het genoeg informatie om te weet dat Susan hier is. Dink ons kan naar huis toe gaan. Is reg. Wat is jou pa se skuld? Eina, ek is jammer. Ek is jammer oor my pa, ek beloof. Ons gaan morgen die laatste video maak. As hulle nie maak soos ek sê nie, dan maak ek jou dood. Hoor jy my? Hoor jou. Hoor. Wat is fout met julle? Lyk julle te spook gesien. Wat gaan aan? Oom sal my nou nie glo wat dit nou net gebeur nie. Luister, is julle al right? Raak net rustig. Kom ons gaan praat gou binne. Ja. OK. Thank you.
Kan ek meneer help? Ja, ek soek so pad gou daar na die kaptein toe. Hy is besig. Maar kan jy net vir hom sê ek wil hom net gou sien asseblief? Meneer kan, hy is besig. Sal jy hom net sê rooi is soek hom asseblief en dit is regtig baie belangrik. Maxi. Dankie. Ja, hier is reg. Hallo, is bekend. Jakob Stauber. Roos is hier en hy dring op om u te sien. Stuur hom dadelik uit. Is reg, Maxo. Meneer, wag. Kaptein sê meneer kan deurkom. Baie dankie. Meneer kan maar deurgaan. Baie dankie. Kaptein. Nee, Gerald Roos. Dit is nou een verrassing. Ja, nogal nie. Nou, waarmee help ons? Ja, eindelijk waarmee ons julle kan help. Ek en die twee seuns, hulle het vir jou baie goeie informatie. Nou laat ek hoor. Ja, hulle weet waar word Susan aangehou. Wat? Ja, hulle het gister so'n bietjie speurwerk gedoen en hulle kan vir jou baie belangrike inligting gee nou. Okay, ek luister. Karel, Teens, ek dink julle moet nou die dinge vertel. Hier is alles opgeskryf wat gebeur het. Karl het wag gehou en ek het neergeskryf. Ja, ons het die kar in die bosse weg insteek en nader aan die huis gesluip. Dis toe ek vir Johan en sy kar herken van die aand toe Susan ontvoer was. En ons het toe gesien hoe hy op sy selfoon praat met iemand wat nie wou optel nie. En toe haar storm hy in die huis, sy huis in en ons hoor hoe Susan skree. En dis toe ons besluit om huis toe te gaan, want enig iets anders zou dit net erger gemaakt het. Ek sal julle twee verder ondervra, dat ons verder inligting kan kry. Roos, ga jy omgeen mee te sit en wacht terwijl ek die twee mannen net gaan verder ondervra? Kaptein, ek wacht geduldig, dis moes nou eindelijk my middelnaam geduld. Hallo Karel. Hallo Susan. Karel, jy moet asseblief vir ons die waarheid vertel, asseblief. Ek sal net die waarheid vertel, Susan. Begin van vooraf. Jens, jy moet asseblief alles vir ons vertel en die waarheid praat, asseblief. Oké, okay, oom, is raam. Dankie vir jou geduld, Roos. Ek is nou klaar met die seuns. En ek sal laat weet as daar nog verder goed is. Ja, dit weet ons en ons sal jou ook sê as daar enig iets is. Ek dink nou net, hulle sal nou net eers een bykie my wegblij, die dinge begin nou gevaarlik raak, en ek sal dit waardeer, sal nou eers een bykie terugstaan. Ach, oom, ons kan nog help het! Luister, kijk, dit is nogal belangrijk, dat julle weet, julle het goed gedoen, julle het wonderlik gedoen, en ons is baie blij daar, maar nou moet julle stop een bykie, en ons gee dit in die polis aan, dat julle het professioneel verder vat. Baie dankie julle. Dankie dat julle verstaan. Julle het redder van baie goeie werk doen en vir ons goeie inlichting gebring. Ons wil van nou af met oorvat en professioneel optreed. Maar ons julle dat julle weet is daar verder inlichting kom. Ok, reg so oom. Baie dankie dat ons kon gehelp het. Dit was baie lekker gewees. Maar asseblief, laat ons asseblief weet van enige informatie wat julle kry. Ons maak so. Kaptein, tot wederzien. Heel kroos. Kom julle twee, laat ons gaan. Ek is regtig trots op julle twee manne. Dankie. Julle het goed gedoen. Maar, dink julle nou regtig. Ek het nie geweet wat gister gebeur het. Ek het 2 en 2 by mekaar gesit. En ek weet van julle wegslippery. Maar nou moet ek vir julle sê, ek is trots op julle.
so. Dink julle ek was regtig so dom gister om nie te weet wat julle aangevang het. Jammer, oom. Jammer, Royes. Ok, dit is nou reg. Laaste dan, maar volgende keer sê julle net voor die tyd. Ja, laat ek wat maak, oom. Ja, oom. Jammer, oom. Toe maar, dit is nou voorbij. En julle het goed gedoen, ek is baie tevrede. Kaptein, heb jy van die story stem oor een oor gestrand so goed? Dit kom my so voor. Die deurlichting is redig volledig, ons kan een plan van actie begin voordoen. Toen wil ek gauw naar die ouders toe gaan om hulle verder inlichting te geef, wil ek hier slang vir ons spannend organiseer. En dan gaan jy so daar na Jan toe en ondervra hom weer, want hy weet baie meer as wat hy voorgee. Is reg, kaptein, maak so. Karel, wat gaan aan? Ek kan nie meer vir die polisie wag nie. Jy moet nie vir die polisie wag nie, man. Jy moet vir Susan wag. Wat? Jy moet vir Susan wag. Die polisie kan niks vir jou doen nie. Teens, ek praat van Susan red, nie Susan trou nie. Ek dacht jy praat van met Susan trou. Red. Wat sê van red? Susan red. Ja, teens. Susan red. Karel, is jy mal? Nee, ons het al juis speerwerk gedoen. Ons kan het weer doen. Wat? Weer doen? Oh, hierdie keer is het anders. Ons moet het eindelijk doen. Ja, dis wat ek moet sê. Jy is ernstig. Jy weet, Royes gaan dit niks lyk nie. Ek weet, dis kom ons om niks sê nie. Ons raak net weg. En wanneer wil jy dit doen? Vanmiddag. Vanmiddag? Wat? Ja, teens, vanmiddag. Ons sal alles later reg kry. Ok, sal dink hier oor. Jy maak my soma naar, man. Jy moet nie sulke grappe maak, jy. Ek maak die grappe nie, teens. Ek gaan net hier sit en planne beraam vir vanmiddag. Ok. Laat weet my later wat jy dink. Ek gaan so lang vir Royes gaan help met die krokodille. Ok. Teens, dit is ons kans. Ons hardklop in, en skryf vir Susan, klim in die kar, en dan jag ons weg. Ok.
Karel. Wat? Ons het 'n probleem. Dis Johan. Johan. Kaptein, ons jou groot is toe. Oké. Kaptein, ons het 'n groot probleem. Ons jaag Grobbaas hoop toe met Susan. Johan agterna. Kaptein, dis nie nou die tyd nie. Help ons asseblief. Baie kaptein. Kom hulle. Ja, hulle sit net 'n padblokkade op. Ry die loop 16 pad. Oké. Ons het groot moeilikheid, ek hoop julle besef dit. Ry vinniger! Ry vinniger! Manne, kry die goed reg en ons kan ry. Gaan aan tot 10. Ek jy vertel ons terwyl ons ry. Ek soek onmiddellik 'n noodpadblokkade. Kom laat ons gaan, manne. Gabriel, plaas my jou hand op jou, bid dat jy gaan jou venster asseblief. Meneer, ek weet, daar kennis het een vuurwapen by jou, bring jou vuurwapen uit met jou linkerhand asseblief. Meneer, ek sien nie, hy wil om die vuurwapen bring, gee jou laaste kans, haal jou vuurwapen vir my asseblief. Kom ons laat handig optree. Nou vraag jy dat jy jou vuurwapen val op die grond asseblief. Dan wil ek hy met jou linkerhand jou voertuig afskakel. En weer jou hand door die venster uitdruk. Laat val jou sleutels asseblief. Sit stil. Thank you.
Bly hulle is hier. Hallo Susan, Karel. Dankie dat jy ons genooi het. Petra, ek kom net. Jammer sê oor hoe ek gereageer het. Stefan, jy ook. Ek is jammer. Wat? Jy sê jammer vir my en Stefan. Dis ons wat vir jou met jammer sê. As ons net vroeger iets gedoen het, so niks in die ooit gebeur het nie. Dis ons skuld dat jy ontvoer was. Petra, dis nie jou skuld nie. Moet nie so voel nie, asjeblief. Dit het alles wel gebeur, maar Johan sit in die tronk. Wat nou? Wat bedoel jy? Kom, sit julle twee, dan gesels ons lekker verder. Susan, vertel my nie eers wat jy bedoel het met jy vroeger gesê, dat as dinge nie gebeur het, soos wat het gebeur het nie, sê jy nooit wat Karel ontmoet het nie. Stefan, hy en Teens het my kom kry waar ek gevange was. En hulle het hulle lewe gewaag om my te red. En die beste van alles, dit net vir 'n milkshake date. En wat? Yep, 'n milkshake date. En ons het vanaf gesels en het my baie gehelp deur die moeilike tyd. So het ons mekaar beter leer ken. En ons het besef dat ons baie dinge in gemeen het. So het dit begin. So het beteken dat jy is met kwaad oor my en Stefan hè? Nee, ek is nie. Ek sien julle is gelukkig en julle pas son. Maar nou genoeg van hierdie drama. Wanneer is die due date? Nog so 8 weke sê die dokter. Ek beter eers te weet. Jy is die enigste vriendin wat ek ken wat lag, glimlag, huil en vrede maak in dieselfde sin. Susan, jy is great. Ek het dog dat alles wat gebeur dit dinge sou anders maak. Maar ek is bly ons kon alles regmaak. Thank you.